Op die sokkerveld 'n groot wedstryd in UEFA Kampioenskap Liga. Dit is in Engels sê hulle die Champions League. Beste van Europa wat speel en daar's 'n groot wedstryd in Madrid. Dit is Real Madrid wat tuis speel teen Arsenal. Groot wedstryd, want Real Madrid, die verdedigende kampioen, is 3 doele agter en daai wedstryd is Woensdag aand. Belangrike wedstryd, dit is 9 uur Namibiese tyd en dit is Arsenal wat die eerste ene, die eerste been van die twee wedstryde gewen het tuis met 3 doele teen 0. So groot wen vir hulle gewees. Maar die tweede wedstryd nou is in die Bernabeu stadion. Dit is intimiderende groot stadion daar in Real Madrid en dit is verseker groot uitdaging vir Real Madrid wees om daai 3 doele agterstand uit te wis. Hulle het briljante spelers, onder andere hulle vir Kylian Mbappe, een van die beste doelskieters in wêreld sokker wat ook vir Real Madrid speel. So twee spanne wat reeds deur is na die semifinale. Hierdie ene van Arsenal en Real Madrid is nog kwarteindronde. Twee spanne reeds in die semifinale en dit is PSG, Paris Saint-Germain. Hulle is reeds deur en ook Barcelona. En die ander wedstryd, die twee spanne wat ook speel, dit is Woensdag aand, is Inter Milan wat speel teen Bayern Munich en Inter Milan het ook 'n 2-1 voorsprong wat hulle in daai wedstryd invat. So dit is 'n interessante wedstryd, veral Arsenal wat met al die pad gaan daar na Madrid toe en na die Bernabeu stadion. Dit is 'n Kampioenskapliga in Europa.